So, Mr. F? Wat van hom? Hy is die eerste punt van contact in ons nuwe onderneming. Sy naam was bo op in jou lys. Toe dog ek begin my alfabeties. Ja, dit was vannacht. Maar ek moet jou waarsku. Hy verlei jou met een hand vastgemaak agter sy rug. So wees versigtig. Hoe ken sy my, Dottie? Ek is onverleibaar, tensy ek verlei wil wees. As jy jou moet verlei om te kry wat ons wil hê, dan moet jy nie aarzel nie. Dankie, Dottie. Ek weet wat om te doen, sou dit nodig wees. Hierso. As daar nood is, of iets ryk af, of voel jy lekker nie, druk een op hierdie foon en het sal lei in die hande van my vinnigste en beste. Hulp sal onmiddellik daar wees. Ek lyk om dinge op my eie manier te doen. Los my nou af, Dottie. Niks moet jou lewe in gevaar stel nie. Ek sal dit nie verdra nie. Kyk, ek weet jy is 'n independent gekkie. My indulge maar nou vir Dorothy en dra die donderse foon saam met jou. Hy is die eerste link in die chain. Maar hy sal vinnig by die piek aans uitkom. Stuur my groete. Hy is nightshade in 'n suit. My ou vriende bly ou vriende.